Soos ek gesê het, ons leef sintuiglik in hierdie lewe deur wat ons sien, ruik, proe, hoor en ervaar. En so kom informasie in ons brein. Maar as ons van daai inligting vat en verder oordink en meer aandag aan gee, dan vorm dit later 'n vaste program in ons onderbewussyn waarvan ons dan 95% van ons lewe spontaan reageer. Nou, hoe gebeur hierdie vorming van daai vaste program in ons onderbewussyn? Eerstens deur herhaling. Nou, hoe bedoel ek daardeur? As jy iets oor en oor en oor dink, raak dit al hoe makliker en 'n spontane reaksie. Vat byvoorbeeld hoe het jy geleer kar bestuur? Jy het die informasie gekry, jy het nie net ingeklim en gery nie, maar hoe meer jy gery het, hoe meer jy geoefen het en hoe meer jy besig was, het dit later spontaan gekom en het dit maklik gekom. En dis hoekom jy dink nie eens meer vandag om hoe om die ratte te verander nie. Jy dink nie eens meer, dit baie gebeur spontaan en dit is maar hoe dit in ons lewe ook werk en ons gaan net meer en meer daarna vorentoe kyk.